Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier so by ons oordenkingtyd saam waar ons besig is om te kyk na die 40 dae na Jesus se dood tot en met hemelvaart. En ons trek vandag, ons gaan bietjie kyk na die gedeelte in Johannes 20 vers 19 waar Jesus weer aan sy disippels verskyn na sy dood. Hoor wat sê dit: gedurende die vroeë aand op daardie Sondag, terwyl die deure uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus se disippels bymekaar gekom. Jesus het tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nou ek dink hierdie was 'n baie spesiale of interessante tyd na Jesus se dood gewees. Ek dink die disippels, hulle het soveel jare nou saam met Jesus gestap, hulle tyd saam met hom spandeer, saam met hom gesit, saam met hom geëet, en hierso is hulle leier, Jesus. Hy is dood. Nadat hulle gesien het al die wonderwerke wat hy gedoen het, is hy nie meer saam met hulle nie. En daar was mense, die ander Jode, die volk, hulle wou selfs die disippels ook doodgemaak het. En ek dink hulle was so bang geweest, hulle was so benoud, hulle was so angstig geweest. En Jesus kom na hulle toe en die eerste ding wat hy vir hulle sê is: "Vrede vir julle." Ek dink hierdie is so kragtig net om vandag vir my en jou te leer dat maak nie saak wat gebeur in ons lewe nie, maak nie saak hoe angstig ons is nie, maak nie saak hoe benoud ons is nie, dat Jesus kom en hy kom bring vrede vir ons. Net soos wat hy vrede vir hulle gebring het daar, bring hy dit vandag vir jou. So maak nie saak wat in jou lewe aangaan nie, vandag wil ek vir jou kom sê Jesus wil vrede in jou lewe kom bring. Hy wil dit kom rustig maak en hy wil vir jou sê, maak nie saak waardeur jy gaan nie, maak nie saak jou omstandighede nie. Ek is saam met jou. En solank ek saam met jou is, sal jy aan die ander kant uitkom. Kom ons maak dit ook vandag ons gebed. Jesus, so baie dankie dat ons kan weet dat U bring vrede in ons lewe. En Vader, ek bid nou vir elkeen wat dalk sit vandag in hierdie kyk, Here, dat waar ook al hulle benoud voel of angstig voel of gestres voel, Here, dat hulle sal weet in U en met U en verhouding met U is daar vrede en vrede in oorvloed. Here, en ek kom bid vrede oor elke persoon, dat ons in die lewe nie angstig sal wees en sal jaag en sal paniek. En Here, dat ons net op U sal vertrou en weet dat maak nie saak wat nie, U sal altyd daar wees en deurkom vir ons. Ons bid dit vandag, Here, nie omdat ons verdien nie, maar in Jesus naam. So baie dankie dat jy vandag saam met ons gekyk het. Ek hoop jy geniet 'n lekker dag. Tot ons jou weer sien.